Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Ek groet jou weer eens vanoggend. Vanmôre gesels ek met jou 'n bietjie oor die varke se begrafnis. Ek lees daar in Markus hoofstuk 5 van die man wat geweldig besete was deur 'n legioen demone, soos wat Markus 5 dit uitspel. Hierdie man was 'n terroris van die samelewing. Die demone het hom so bedryf dat hy nie 'n normale lewe kon lei nie. Hy het as gevolg van sy demoniese toestand tussen die grafte beland. Dit was sy blyplek. Jesus kom toe op 'n dag by hom verby. En ek verkort nou die hele verhaal. Julle kan self gaan lees in hoofstuk 5 van Markus en Jesus beveel die demone om uit die man uit te gaan. Net om jou perspektief te gee van die krag en die hoeveelheid van die demone, daar het 2000 varke gewei teen die hange van die see. En die demone het in die varke gegaan. 2000 varke, hè? En hulle het allemaal in die see gehardloop en verdrink. Dis die demone wat in 'n man was. En daar, by die varke se begrafnis, vra die bevryde man vir Jesus iets. En ek wil hê jy moet hoor wat was Jesus se reaksie op hierdie bevryde man se versoek. Want hy Jesus hom vrygemaak en hy het 'n versoek. Markus hoofstuk 5 vers 18 en 19. Hoor. En toe Jesus in die skei klim, het die man wat van die duiwels besete gewees het, Jesus gesmeek om by hom te kan bly. Hierdie man wou by Jesus bly, die een wat hom bevry het. Vers 19. Maar Jesus het hom dit nie toegelaat nie, maar vir die man gesê, ga na jou huis, na jou mense toe, en vertel hulle watter groot dinge die Here aan jou gedoen het, en dat hy jou barmhartig was. Dink 'n bietjie, vir 'n oomblik hoe begeerig was hierdie man, sy moeder en sy vader, wat vir jare vir hulle seun gebid het. Hoe begeerig was hulle om hom weer te sien. Hoeveel keer het hierdie ma dalk saggies in die geheim vir hom kos weggevat daar na die grafte toe, maar net so dat hy hulle nie sou sien nie, want dalk sal hulle seun hulle seer maak, omdat hy demone in hom het. Hoeveel keer wou sy hom nie in haar arms vashou nie, dink vir 'n oomblik uit die oogpunt van 'n moeder en 'n vader. Hoeveel keer het die pa nie rusteloos geslaap, gewerk, aan die tafel gaan sit met bekommernis oor sy seun tussen die grafte nie? Wie wat sê Jesus vir hierdie man? Jesus sê vir hierdie man, my maat, gaan huis toe. Jou mense verlang na jou. Gaan na jou mense toe en vertel vir hulle watter groot dinge die Here aan jou gedoen het en dat hy jou barmhartig was. Gaan huis toe. En hierop wil ek vir jou iets sê. As Jesus vir jou 'n werk gedoen het en jou lewe verander het, gaan eerste huis toe en gaan wys eerste aan jou huismense wat Jesus gedoen het en vertel hulle hoe Jesus jou aangeraak het. Ook wil ek sê, hoor nou, dis maklik om 'n mooi gesindheid by die werk te handhaaf en tussen jou vriende en by die viswaters en by die resiesbaan en by die kerk, maar gaan huis toe en gaan openbaar dieselfde mooi gesindheid teenoor jou vrou en kinders en huisdiere. Weet jy wat? Dis hartseer. Baie mans, nee, praat mooier met hulle sekretaresses as wat hulle met hulle vrouens praat. Hulle het meer respek vir hulle sekretaresses. Hulle het meer respek die vrouens by die werk vir hulle baas as wat hulle vir hulle mans het. Baie ouers prys ander mense se kinders, maar hulle eie kinders is altyd verkeerd en word altyd gekritiseer. Die boodskap vanoggend is dit. Gaan huis toe. En gaan wees die wonderwerk wat Jesus in jou gedoen het by jou eie huis. Paulus sê immers dat jou huis jou gemeente is. Hoe lyk jou huis? Val hy geestelik en emosioneel uit mekaar? As dit so is, gaan huis toe. Gaan kry jou huis in orde. Jou vrou en kinders en huisdiere verlang na jou. Jou man, jou kinders, jou huisdiere verlang na jou. Hulle sien uit om die wonderwerk van die Here aan hulle lywe te voel. Die wonderwerk is, papa, mama, my man, my vrou het huis toe gekom. Ons huis is volledig, dis herstel. Weet jy wat? Jesus verwag dit van jou
om huis toe te gaan. So hier, by die varkese begrafnis, is het vanmorgen Jesus' boodskap aan jou. Gaan huis toe.